Goeiemorgen familie en welkom bij ons online dienst. Ons is so opgewonden om die Here saam met jou vanochtend te dien. En mag hierdie woord en die muziek wat gespeeld geword, mag het jou bemoedig, mag het jou stig en mag het jou aanmoedig om te doen dit wat die Here van jou verwacht. Het is nou tye soos hierdie kind van God, wat ek en jy die geleentheid het om vir 'n hopelose wêreld hoop te gee. So, wat is kerk? Kerk is God se bruid. Kerk is vrek lekker. Kerk is ek en jy. Kerk is awesome. Church is super duper. Kerk is klop disselboom. Kerk is die familie van God. Familie, soos julle vanochtend gehoor het, is ons allemaal bitter lief vir die bruid van Christus. Oud, jong, middeljarig, ons allemaal is lief vir die kerk. En ek hoop jy ook. So ek wil jou aanmoedig, deel hierdie boodskap met vriende en familie. Laat die woord van God daar buite kan wees. Hoor gou vinnig wat sê Psalm 145 vers 3, een van my gunsteling psalms. Great is the Lord and greatly to be praised, and His greatness is unsearchable. Familie, kom ons bid saam. Here, dankie vir die goedheid, dankie vir die guns. U is die Alfa en die Omega en ons is so opgewonde om u vanoggend te dien. Here Jesus, u verdien die glorie, u verdien die heerlikheid tot in al die ewigheid. En Heilige Gees, u is so welkom. So dankie dat ons op pad met u kan stap. Dankie dat u ons nooit begewe en nooit verlaat. Here, ons het u so die woord verheerlik in Jesus naam. Amen. Familie, geniet die diens. Net in die naam is
ek vry, want U het gesterf vir my. Net in die naam is verlossing seker, my anker weet ek is die rots waarop ek bou, is die rots van my redding. Hy is my God, onwankelbaar, diep in die donker as die storms woed, bly die rots waarop ek staan, bly die rots waarop ek staan, bly die rots waarop ek staan. Goeiemôre, geestelike familie. Het is my een wonderlijke eer om vanoggend die woord van God vir julle te kan bring. Voor ons enig iets verder doen, kom ons sluit ons oë en open op die regte manier. Hemelse Vader, Here, wat 'n wonderlike voorreg is dit, Here, om te weet dat ons U kinders genoem kan word. Here Jesus, my gebed is, Vader, dat U ons sal kom seën. Here, vir die woord wat gaan bedien word, Here, dat U die woord sal kom seën in ons harte. Here, waar ook al ons na die diens kyk, Here Jesus, vra ek, Here, mag die Heilige Gees ons kom vul vanoggend, Here. Here, mag U ons as U liggaam kom seën. Ons loof U daarvoor en dank U, Here, dat ons U kan aanbid vir wie en wat U is. Is 'n almagtige, lewende God. Ons loof U daarvoor in Jesus wonderlike naam. Amen. Die tema van vanoggend se woord is penetreer. En die hoofskrif wat ons vanoggend gaan deurlees is Psalm 139 vers 23 tot 24. Nou, ons het allemaal op 'n plek in ons lewens gekom waar ons moeilike vrae gevra word en dan moet ons dit probeer antwoord en is baie keer ongemaklike besluite wat ons moet maak. Moeilike vrae maak vir ons moeilike besluite wat ons moet neem wanneer ons dit moet antwoord. Is dit nou beteken finansies, is dit beteken vriende en familie, ons sit al in ons preke en wat ons bedien al baie keer hier aangeraak, maar vanoggend met hierdie tema en hierdie woord wil ek so in diepte kom raak vanoggend wat die Here in ons harte wil kom doen. Nou glo ons almal wil die regte besluit maak, ons almal wil die regte ding sê. Ons wil die regte besluit maak rondom wat ons reg moet sê as kinders van God, maar ons kry dit nie altyd reg nie. Baie keer is daai klein wit lintjies en klein sondetjies in ons lewens wat ons baie keer wat so overwhelming raak, weet jy, Engels is hou daarvan om die gesegde gebruik, dit is 'n snowball effect wat dit maak. Dit begin klein en dan gaan dit downhill van daar af en dit rol en dit rol en dit rol, nader raak dit een massive las op ons skouers as kinders van God wat ons moet dra. Nou as ek moet gaan dink aan koning Dawid, en Dawid wat hierdie psalm geskryf het in Psalm 139, 'n man wat na aan God se hart was. Hier is 'n man wat family feuds gehad het, hier is 'n man wat gesukkel het met sy eie gesin, met sy eie seun wou hom doodmaak, sy eie geestelike vader wat hom verskriklik lief gehad het, wou hom doodmaak. Hierdie man, Dawid, koning Dawid, het soveel moeilike vrae wat in sy kant toe gekom het, en hy het die Here soveel keer gevra, Here, asseblief, deur U wil en deur U weg en U wysheid, sal ek die regte besluit maak. En ek lees vir ons, Psalm 139 vers 23, tot 24. Vers 23 sê, deurgrond my, o God, en ken my hart, toets my en ken my gedagtes, en kyk of daar by my 'n weg is van smart, en lei my op die ewige weg. Nou die eerste gedeelte wat vir my so mooi is, wat ek 'n bietjie navorsing gaan doen het, is ons gaan kyk in die woord wat sê, deurgrond my, en die Engels sê, search me, o God. Nou hy deurgrond my, of search me beteken om te penetreer, om intiem deursoek te word of om te penetreer. So wat Dawid eintlik hierso sê is, Here, penetreer my, o God, en ken my hart. Of kom deursoek my intiem. En is my so kosbare Dawid dit sê. Ek meen as ek net begin dink rondom om iemand intiem te deursoek,
Ek was al een keer wat ek nou al my lewe was by die lughawe en ons daar by die douanes kom en dan kom ek kom intimiderende mense en hulle kom frisk jou en kyk of jy enige bomme of iets aan jou het, want ons in Israel was, het ek die geleentheid gehad om by een van die meest tafste douanes om deur te gaan daar, is verskriklik intimiderend, want bom in Engels en bom in Afrikaans is dieselfde ding en is die laaste ding wat hulle wil hoor. En is baie intimiderend en ek kan onthou, is een mens die al die kleine hekkies en goeikies moet gaan staan allemaal daar met glas aan en dis nog voor COVID en kom vat in jou en kyk of enig iets wegsteek of so en is ongemakkelijk. Want die is een wild vreemdeling wat in jou kom vat waar jy nie waarin gevat word nie en al rede is dat hulle soek iets wat nie aan jou behoort nie. Dit is een ongemakkelijke situasie en ek denk, die enigste persoon wat jy reg het om so in jou te kon vat is jou maat as jou groot gemaakt het en jou pa. En anders is jou levensmaat, jou man of jou vrou, is die enigste persoon wat jou lichaam intiem kan deursoek. En dit is my so kostbaar as hoe hierdie skrif toepaslik is op ons huwelike ook. Maar dit is 'n preek vir 'n ander dag. David weet hoe belangrik dit is om onberispelik voor God te staan. Al David se oorwinnings is deur die wil van God. Die Heer het ons so lief gehad het, en despite van alles wat rondom hom aangaan, het die Heer hom geseen. Selfs toe David gesondig het, en hy vir Batseba gesien het op die huise dak bad, en gesondig het, en met haar geslaap het, en 'n kind in die wêreld gebring het, en haar man in die oorlogsveld gestuur het, laat hy doodgemaak kan word, selfs dan het die Heer vir David geseen. Die Heer het nie sy sonde geseen, maar die Heer het David sy hart geken, en die Heer het self gesê, hier is 'n man na in my hart. En nadat David sy eerste seun dood is, het die Heere vir hom geseen met Salomo. Die slimste man, die wysste man, wat die wêreld nog ooit gesien het, of nog sal sien. Die Heere het David sy hart geken. Hoekom? Want David gesê, Heere, deurgrond my, o God, en ken my hart. Penetreer my, o God, en ken my hart. Dit vir my so interessant is, as ons gaan lees, in Jeremia 17 vers 7 tot 10 is Here wat jy praat en het sê die volgende, het sê, geseend is die man wat op die Here vertrou en wie se vertroue die Here is, want hy sal wees soos 'n boom wat by waters geplant is en sy wortels uitskiet by die stroom en die vrees is daar hitte, as daar hitte kom nie, maar sy blad bly groen en in 'n jaar van droogte is hy nie besorg nie en hy hou nie om op om vrugte te dra nie. In vers 9 sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge, ja, verdorwe is dit, wie kan dit ken? Maar vers 10 sê, ek, die Here, deursoek die hart, toets die niere, om aan elkeen te gee na sy wee, volgens die vrug van sy handelinge. Maar so kostbaar is van die skrif, en is van vers 7 tot en met vers 7 en vers 8 is so mooi, en ons lees hier, sê geseend is die man wat op die Here vertrou, en is so motiverende gedeelte, tot en met vers 9 wat sê, bedrieglik is die hart vir alle dinge, ja, verdorwe is dit, wie kan dit ken? En ons het rede hoekom David vir Here gevra het, Here, deursoek my hart, deurgrond my, is so kostbaar is, want David weet, 'n hart kan 'n bedrieglike ding wees. Nou, Jeremia 17 vers 9, geef ons 'n teken, die Heere sê, verdorwe is die hart, dis iets wat ons nie kan vertrou nie. Maar as ons gaan kyk in Psalm 139 vanaf vers 22, lees ons in watse konteks David praat, en hy sê in vers 22, ek haat hulle met 'n volkome haat, vyande is hulle vir my. Maar van vers 23 af, is dit so mooi skrif, en ons allemaal lees hierdie skrif, en ons is lief vir die skrif, want het sê, die grond my, o God, en ken my hart, toets my, en ken my gedagtes. Maar as 'n rede hoekom David dit vra. In vers 22 sien ons David sê, ek haat hulle met 'n volkome haat, vyande is hulle vir my. Nou, kerk, geestelike familie, ek en jy weet, ons mag nie haat nie. Elke liewe skepping wat op die aarde is, wat God geskape het, het ons geen reg om te haat nie. Daar is wel een ding wat ons mag haat, en dit is die sonde dit self.
elke liewe sondige natuur wat ons het, moet ons leer om te haat. Wat David hier ervaar is, hy ervaar righteous anger. Opregte kwaad wees. Dit is ons gelees van righteous anger, dit is, lees ons soveel keer wat die toring van God oor een nasie gekom het of oor mense gekom het. Dit is opregte kwaad wees. Hoeveel keer is ons in een gesprek kom en ons hoor iemand die Here se naam uitelik gebruik? Dan voel ons ongemakkelijk en ons voel kwaad daaroor. Dit beteken nie ons haat die persoon as gevolg van wat hulle gesê het nie. Maar ons haat die natuur achter dit en die sonde. Ons moet leer om die sonde te haat, maar die mens lief te hê. En dis wat Jesus kom doen het op die kruis vir ons. Die toring van God het oor sonde gekom die dag toe Jesus op die kruis gesterf het. En na 3 dae het hy opgestaan. Deur liefde ons het lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Nou in die Oud Testament sien ons dat die hart op 'n baie moeilike plek is. Jeremia 17 vers 9 sê, bedrieglik sê hart toe alle dinge, ja verdorwe is dit, wie kan het ken? Is God self sê verdorwe is die hart? Dan dink ons, o, Here, nou waar is die hoop vir ons harte? Waar is die hoop vir wat ons glo en wat ons sê? Waar is die hoop dan om iets te doen, want daar, u sê verdorwe is dit? Wie kan dit ken? Die Here sê, wie kan dit ken? Hy wat ons geskaap het, kan ons ken. Hy wat die pottebakker is, wat sy hand in die klei gedruk het, ken ons. En vir my so prachtig is, ons moet gaan dink in 'n pottebakker, wat besig is om 'n pot te maak uit klei uit. Jy kan nie die pot vorm sonder dat jou hande elke liewe centimeter van die pot aangeraak het. Ons wese, ons liggaam, ons natuur, nie ons sonde nie, is alles geskape, volmaak deur die hande van God. En dis wat my so kosbaar is. Maar nou sê dit, wie kan dit ken? Maar die Here sê, ek die Here, hier is waar die goeie nuus kom, ek die Here, deursoek die hart, toets die niere, om aan elkeen te gee na sy weë, volgens die vrug van sy handelinge. Toe koning David gekies is, en Samuel het daar aangekom, en daar by Isaï se huis aangekom, en al die mooi intimiderende aantreklike seuns staan hier voor hom, en almal wat saam met Samuel kom en sê, ja, Samuel, dit moet seker hierdie seun wees, ek meen, hierdie ou is massive, ek dink hy kan vir Goliat een klap gee, en hy kan len is verby, en ons wen. Maar die Here openbaar vir Samuel, dat hy na die uiterlike moet kyk, maar na die innerlike. En Samuel kom achter, maar hier is iemand wat kort, en hy vraag vir Isaï, is hierdie al jou seuns? Nee, ag wel, die jongste een is al buiten in die veld, hy is besig om na die skape te kyk. Hy is besig om op te pas. En Samuel sê, ons sal nie sit en eet, voor die seun hier kom nie. Nou David was op 'n plek gewees, waar sy pa hom gestuur het. Hy was hier by die huis besig om te louf nie. Hy het vasgevat met al 2 hande die verantwoordelikheid wat sy pa vir hom gegee het. En soos op skaap op te pas. David was van natuur 'n herder gewees. Dit beteken dat as 'n predikant en as 'n herder, ons nie hoef bang hoef te wees om oorlog ook te maak in die gees nie. En Samuel kies vir David die dag. Die minste, die kleinste, die jongste, word gekies om die nuwe gesalfde koning van Israel te wees. Nou as ons moet gaan dink in die woord penetreer, as die woord vir ons sê, deurgrond my o God, daai deurgrond, of search my o God, dat beteken penetreer, as ons ons wapens moet optel, 4 wapens is 'n bietjie te modern, maar as ons ons skild en ons swaarde moet optel, ons moet in die oorlogsveld ingaan, jou eerste natuur as 'n soldaat, is om iemand in die hart te steek, om seker te maak, hulle is dood. En vir my interessant is, jou kop, as iemand jou kop moet afkap, en ek vraag om verskoning vir die grafiese story, maar iemand jou kop moet verwyder, kan jou hart nog klop. Maar as jou hart verwyder word, kan jou kop nie werk nie. Wat ons moet verstaan is, die 2 werk saam. Daar is soveel klem op wat ons gedagtes aangaan in ons harte. En daar is 'n rede hoekom David daarop hamer. Wanneer die woord van God, die 2-snydende swaard, ons harte penetreer, deursoek die Here ons intiem.
Dis iets wat ons elke liewe dag van ons lewens moet nastreef en toe moet soek in die Here te vra, Here, elke liewe ongemak, elke liewe ding wat ek doen of vra of Here in my ignorance, in my onwys doen, Here vergewe my. Bless my met wysheid. Dawid 2 in vers 22 sê ek haat hulle met 'n volkome haat, vyande as hulle vir my en ek het nou gesê as iemand laster of sonde vir ons dan voel ons ongemaklik. Dawid vra die Here, Here, is ek verkeerd om so te voel? Here, is ek verkeerd om 'n opregte frustrasie in my hart te kry oor mense wat so optree? Kerk, geestelike familie, ek kan vir julle garandeer. Jou geestelike mentor, jou selleier, jou predikant of wie selfs ook al vir jou geestelike leier is in jou lewe. Was al 10-1 iewers in hulle lewens frustreerd gewees met of jou of met die vriende of familie? Of selfs hulle eie vriende of familie, of wat ook al. Ons raak frustreerd met mekaar. Want ons loop 'n pad, ons probeer 'n pad van geregtigheid loop. En baie keer is ons self verkeerd. Baie keer kom ons op 'n plek waar ons self in 'n ongemaklike posisie gesit word. Maar dis waar ons moet kom as kinders van die Here. Op 'n plek waar ons vra, Here, asseblief, deurgrond my o God en ken my hart. Want Jeremia sê, wie kan dit ken behalwe God homself wat ons geskaap het? Nou Psalm of in Job 31 vers 6, Job 31 vers 6 sê die volgende, laat hy my dan weeg op 'n regte weegskaal, sodat God my onskuldig kan weet, my onskuld kan weet. Laat hy my dan weeg op 'n regte weegskaal, sodat God my onskuld kan weet. En Job was op 'n plek van sy lewe waar hy nie verstaan het hoekom al hierdie goed met hom gebeur nie. Job was in 'n plek van sy lewe waar hy geïrriteerd en frustreerd raak, want sy vriende kom na hom toe en hulle sê vir hom, jy moes iets verkeerd gedoen het, jy moet verantwoordelik wees vir hoekom die Here jou straf. Maar daar was nie. Job was 'n opregte man. En wat ons moet verstaan is kinders van God, daar gaan goed met ons gebeur. Goeie goed gebeur met, slegte goed gebeur met goeie mense. En goeie goed gebeur met slegte mense. Wat ons moet verstaan, dat Paulus, toe Paulus sê, Here, of al Paulus praat van die doring in sy vlees, wat ons moet verstaan is, hy doring in Paulus se vlees, is die feit, dat hy vervolg word, soos wat hy mense vervolg het. Hy wat Jode en Christene, of hy wat Christene vervolg het, hy sit in dieselfde bootjie, hy sien nie die vervolger nie, maar die een wat vervolg word. In elke persoon se bediening is daar eers 'n woestynperiode wat ons deur moet gaan. En Dawid was meer as een keer in 'n plek in sy lewe waar hy deur 'n woestynperiode moes gaan. As ons die psalms lees, dan gaan lees ons elke psalm van Dawid, as Dawid hier bo en dan hier onder en hier bo en hier onder. Maar hy deel sy hart en sy emosies met God. Kom ons as kinders van die Here kom op 'n plek waar ons met ons hemelse Vader ons hart kan deel en sê Here, deurgrond my. Ken my hart, Here. In Psalm 19 vers 13 staan daar die afdwaling. Wie bemerk hulle? Spreek my vry van die wat verborge is. En Dawid noem Here, daar is soveel goed. Daar is soveel goed dwaallering en goed wat in die wêreld gebeur. En wie ken dit? Wie bemerk dit? Ons ken nie eers ons eie sonde nie. Ons probeer ons eie sonde regverdig. En dis nie reg nie. Want hoekom? Want ons hou nie van om verkeerd te wees nie. Maar ons kan verkeerd wees voor God. Want daar is niemand beter wat bestaan in die heelal om ons te oordeel en reg te wys nie. Psalm 26 vers 2 en 3. Toets my. Toets my Here en beproef my. Keer my niere en my hart. Want u goedertierendheid is voor my oë en ek wandel in u waarheid. En hier is nog 'n bewys dat Dawid soveel keer vir die Here vra, Here asseblief, kom deursoek my. Ek wil nie hier dan met enige ongeregtigheid in my hart wees nie. Ek wil nie hê dat vrees my lewe moet oorvat en ek menslike besluit of wêreldse besluite moet maak nie. Here mag my wese in totaal afhanklik wees van U wil. As ek net moet dink aan ons sonoggenddienste, is my net so lekker om almal te kan sien, is my lekker om mense te kan bedien, is my lekker om te hoor hoe die Here in mense se lewens werk.
In die afgelopen week is ek, in laatste week was ek by so 4 of 5 huisbesoeke gewees, en ek kom by 'n gesin, wat vir my so mooi bemoedig, rondom wat die Here in hulle lewens doen. Ten spyte van wat hulle verloor het, het die Here so veel mooi en genade in hulle lewens ingebring. En ek is so dankbaar om hierdie getuienisse te hoor. Hoekom? Want ons het op 'n plek kom waar ons sê, Here, kom soek my hart. Ek wil niks op my eie doen nie. Ek wil niks in onreg nie doen nie. En soveel keer het David op daai plek gekom en gesê, Here, deurgrond my. Spreuke 17 vers 3. Die smeltkroes is vir die silwer en die oond vir die goud. Maar die Here toets die hart. Of my kosbaar is van die woord, is ons gaan lees dat die smeltkroes is vir die silwer en die oond vir die goud. Dit altoe silwer en goud deur moeilike omstandighede moet gaan, deur hitte en al die ander prosesse wat moet gaan om rein te word, om skoon te kom. Maar waar kan ons harte gelouter word? Waar kan ons harte deursoek word? In Spreuke sien ons dit weer. Maar die Here toets die hart. Mag ons op 'n plek kom waar ons weer en sê, Here, kom deursoek my hart, kom louter my hart, kom sit alles in wat kosbaar is en rein is. Mag het ek weer op 'n plek kom waar ek sê, Here, ek wil weer vol in U oë, vol wees van U liefde. En ek sluit af met die laaste skrif, 1 Tessalonisense 2 vers 4. Maar soos ons deur God waardig geag is, dat die evangelie aan ons toevertrou sal word, so spreek ons, nie om mense te behaag nie, maar God wat ons harte beproef. Ek lees weer, maar soos ons deur God waardig geag is, na die kruisiging van Jesus wat gesterf het vir ons sondes en ons dier gekoop is deur die bloed van Jesus. Want deur God waardig geag is dat die evangelie aan ons toevertrou sou word. Die evangelie, die goeie nuus van God, die goeie nuus van ewige lewe is aan ons toevertrou. En so spreek ons. Nie om mense te behaag nie. Nie om mense gelukkig te hou of smaals op hulle gesigte te sit en te sê, weet jy wat, gaan aan met wat jy doen, hou aan sondig, wees negatief, soek die dinge in die wêreld, nie. Dis 'n doemprofeet, dis 'n valse profeet. Ons konsep van prosperity moet verander. Ons konsep van wat het beteken om 'n kind van God te wees, moet gevestig word, om te weet, dinge gaan nie altyd maklik wees nie. Nie om mense te behaag nie, sê die woord, maar God wat ons harte beproef. Maak dit 'n missie vandag, geestelike familie, kerk, boeties en sissies in Christus, maak dit 'n missie, om by die Here se voete uit te kom en sê, Here, deursoek my. Bring my hart op 'n plek, Here, waar ek weer my fokus kan stel op U. Ek wil U ken, ek wil U leef, ek wil U liefde leef vir 'n gebroke wêreld daar buite. En selfs al doen ek goed en dink ek dis reg wat verkeerd is, mag die Heilige Gees my, o Here, kom bedien. Mag dit ons harte wees. Mag ons op daai plek kom waar ons kan uitreik na die Here toe soos Dawid en sê, Here, deurgrond my en ken my hart. Soos ek nou genoem het. Ons kan nie 'n pottebakker kan nie 'n pot maak of die klei vorm sonder daar enige plek is waar sy hande nie kan raak nie. En dit is kosbaar dat God ons gevorm het volgens sy beeld. So kerk, geestelike familie, kom ons koop die tyd uit. Ons koop die tyd uit om op Sondag met mekaar te kom, waar ons mekaar kan bemoedig en kan optel in die gees. Kom ons koop die tyd uit om by selgroep uit te kom. Kom ons koop die tyd uit om tyd te spandeer in die woord van God en in gebed. Want daar is krag in die gebed van die regverdige. Ons loof die Here daarvoor vanoggend en ons eer hom daarvoor. Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, Here, dankie dat ons vanoggend kan sê, Here, deurgrond my en ken my hart. Here Jesus, want U, ons weet ons kan dit vra want U ken ons. U het ons geskape.
U is in beheer van ons wese. Here, U is in beheer van hierdie wêreld. Here, mag ons die besluit maak. Here, om op die nou paadjie te loop. Here, dit is nie altyd maklik nie. Here, soveel keer as ek in die woord gaan lees, Here, waar U vir Paulus sê dat hy gaan 'n voorspoedige pad of 'n reis het tot in Italië, maar hy word onskuldig gevind, hy word skuldig verklaar, maar hy is 'n onskuldige man, en hy moet op 'n boot klim wat engel Here Jesus na hom toe stuur, en vir hom sê die boot gaan sink, maar almal sal oorleef. Here, as ons moet dink en net aan dit, Here, kan ons nie sien waar is daar voorspoed nie, daar is dan net teenspoed. Maar Here, U genade was met hom, nie net met hom nie, maar elke liewe persoon wat op hy boot was. Here, soveel keer, Here, op grond van ons geloof in hoe ons U lief het, Here, word die wat naby aan ons is aangeraak, of hulle U ken of nie, want die U lig skyn deur ons, die liefde wat ons vir U het, Here, skyn deur ons, en ons loof U daarvoor. Ek vra, Here, mag U ons elkeen kom seën vanoggend, seën ons harte en ons gedagtes, Here, en ons dankie, Here Jesus, vir wie en wat U vir ons is, is 'n wonderlike almagtige God. Ons loof U daarvoor. Dankie vir die Heilige Gees, Here, ons elkeen se eise. Dankie vir die Heilige Gees se teenwoordigheid, Here Jesus, in ons gesinne. En waar ook al ons gaan, Here, is my gebed, mag U ons behoed en bewaar. En in die moeilike tye, Here, kom seën ons finansies, Here. Here, kom seën ons gesondheid. Ons loof U daarvoor. In Jesus wonderlike naam. Amen.